Goeiemôre, ons gesels hierdie week oor geloof. En geloof is nie blind nie. Geloof, sê Hebreërs 11 vers 1, is 'n vaste vertroue en is 'n bewys. Nou, 'n bewys is iets wat jy natuurlik in 'n hof moet wys. Jy moet kan wys daar is bewyse. Ek glo my hele hart dat God wil hê ons moet met groot geloof leef. Dink vir 'n oomblik, jy word hierdie week, hierdie maand, hierdie jaar, elke oggend wakker. En jy het net hierdie vaste vertroue, dat alles gaan okay wees. Daar's nie vrees nie, daar's nie spanning nie, nie oor jou finansies, oor die toekoms van die land, oor jou kinders, oor jou man, oor jou vrou nie. Jy het net hierdie vaste vertroue, dat jy weet dat God bestaan, dat twee, hy ken jou naam, hy's persoonlik betrokke en hy stap saam met jou deur alles in jou lewe. Wie sal dit nie wil hê nie? Hy wil hê dat jou geloof sterk moet wees, dat jou geloof moet groot wees, dat jy 'n vaste vertroue in hom sal hê. Wil nie vandag sommer net kies om jou vertroue in hom te sit nie.